Ja, julle, vandag gaan ek julle wys om julle eie tandepasta te maak met coconut oil en met activated charcoal. Die probleem wat ons het met gewone tandepastas is hulle sit fluoride in die basies. En dit is amper al die tipe tandepastas wat jy sal kry. So julle sal sien aan die bokant sal hy sê fluoride. Sy wil zoom, daar sê van die ander brands sit dit net agterop, maar hier's van die neeweffekte. High blood pressure, tooth decay, maar is in tandepasta, tooth discoloration, maar is in tandepasta. Ek weet nie hoe hulle koppe werk nie. So as jy 'n natuurlike oplossing soek, hierdie is hy. So wat ons gaan doen is, ons vat die activated charcoal en ons sit so 1 teelepel in. As jy voel dit is te sanderig vir julle, want hy activated charcoal het te sanderige smaak, sit net minder vir julle in. Ek vat die coconut gel, so 3 eetlepels, paar minute in die microwave, meng hom deur en daar is julle nuwe tandepasta. Geniet hom.